Met hierdie Oekraïne-oorlog het ons gesien dat daar 'n groot geleentheid nou om betrokke te raak in koring en mielies. My naam is Andries Botha. Ek is 'n boer hier in die kookhuis area. Ons het 5 weke gehad om klaar te maak en ons moes 'n kraglyn bou. Ons moes toestemming kry by ons munisipaliteit vir die bou van 'n kraglyn. Ons moes toestemming kry by Absa bank om die nodige finansiële ondersteuning te kry om die mede deelnemers te kan betaal. My naam is Pumlani Mengo, van Absa bank en kommersiële afdeling. Andries het toe vir my gebel. Dit was nie net as sommige call wat hy nog gemaak het nie. Hy het vir my gesê ons moet by mekaar kom. Toe het ek onmiddellik in my kar geklim en 'n draai gemaak na Andries toe. Ons het na die kliënt se belange gekyk en sy versoek na ons toe. Toe kon ons met 'n produk kom wat na die kliënt se belange dan nou kyk. En daarvoor het ons vir die kliënt 'n termynlening toegestaan waarvan hy kon al die ander projek insitkostes ook kan dek as gevolg van hierdie een spesifieke produk wat na die hele projek se kostes kan na kyk. Ons het basies almal op risiko begin. En 5 weke later toe is die saad in die grond en Absa het ons die geld betaal om ons mededeelnemers te kon betaal. Die kliënt was baie beïndruk met die terugvoer wat hy gekry het, want ons kon ons belofte nakom met die kennis wat ons het met boerdery en seker maak dat ons na ons kliënte kyk. Het ons hierdie projek binne 'n rekord tydperk bereik. En wat vir my riem onder die hart was, is die feit dat Pumlani, wat Absa verteenwoordig op Kraddock, dat ons 'n baie goeie vriendskap opgebou het en dat hy uitkom plaas toe. En ons sit om 'n tafel en gesels oor voor- en nadele, wat ons wil doen. Ons kyk na wat is die lewensvatbaarheid van wat ons wil doen. En dat ons 'n vriendskap het in waar ons werklik ware hande vat om landbou te maak werk. So ons sê baie dankie vir Absa en ook vir Pumlani vir sy ondersteuning en belangstelling.